Ons gaan vanoggend net bietjie praat oor wat ons in hierdie boek beoog het. Ons gaan 'n paar oefeninge saam doen. Miskien voor ons dit doen, kan ek vir ons 'n gebed doen. Is dit Here, ons dankie vir hierdie ongelooflike mooi dag. Ons dankie vir u goedheid. Ons dankie dat u elkeen van ons liefhet en dat u elkeen van ons so goed ken. Ek bid Here dat u vanoggend ons net weer sal herinner van ons eie kindskap en dan ook hoe ons betrokke kan wees in die kinders in ons lewens. En ons dankie daarvoor. Ek bid Here dat u met elkeen sal ontmoet, net waar hulle is, en ons loof u vir u goedheid en u grootheid. Amen. Alright, so eerste ding wat ek dalk wil sê, namens my en Lolly, is baie dankie. Baie van julle is baie integraal deel van die boek. Ons sê dankie vir Koem, wat gewaag het op ons, dat ons hierdie mag skryf saam met hulle. Ons hoop en passie met hierdie boek is om disippelskap te bevorder, of geestelike groei, nie net binne in kinders se lewens nie, maar binne in ons almal se lewens. Want ek wil net gou hier kyk, ek het hierdie Sondag in 'n erediens ook gedoen, maar wie hier is 'n kind? Steek dit gou hoog op jou hand. So, daar's niemand van ons wat nie kindskap beleef nie. En een van die ongelooflike mooi dinge van die Christen droom en Jesus se droom vir sy kerk en sy familie, is dat selfs wanneer ons met die kinders in ons lewens betrokke is, kom ons ook as kinders. Ons gaan vanoggend bietjie daar praat. Ek gaan sommer dadelik vir Lolly oorgee. Lolly gaan 'n teks lees wat ons vir julle hier op sal sit. En dan gaan ons net bietjie, hierdie is hoe ons die boek begin ook, is in die eerste hoofstuk gebruik ons hierdie teksvers om die hele boek half te frame. So sy gaan net gou vir ons hierdie lees. Ons gaan saam lees uit Markus 10 vers 13 tot 16. En hulle het kindertjies na hom gebring, dat hy hulle kon aanraak. En die disippels het die wat hulle gebring het bestraf. Maar toe Jesus dit sien, het hy hulle dit baie kwaadlik geneem en vir hulle gesê: laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Voorwaar, ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. En hy het sy arms om hulle geslaan, sy hande op hulle gelê en hulle geseën. Hierdie skrif is ons verskriklik belangrik met die skryf van die boek. En ons pause bietjie, dis ook 'n woordjie wat in die boek voorkom, die pause. Ek sê vir die kleiner lyfies, die wat jonk is, jou belly button is jou pause knoppie. So ons gaan nou 'n bietjie pause by hierdie skrifie. Ja, so die eerste ding wat in hierdie teks hier baie duidelik is dat daar is 'n beweging waar mense wat ouer is, kinders bring na Jesus toe. En een van die groot dinge van die kerk en Jesus se visie en droom van die kerk nog altyd, is dat elke persoon betrokke is by kinders se lewens. En so die eerste ding wat ons wil sê is, hierdie boek is nie net vir ouers nie, dit is vir oueres. Dit is vir elke mens wat met kinders te doen kry. Elkeen van ons se kinders het volwassenes in hulle lewens, wat of die kinders help om na Jesus toe te kom, of op die ou einde 'n hindernisbaan te word vir daai kinders. En so hierdie boekie is vir oumas en oupas, ooms en tannies, pelle, jy weet, dit help enige persoon wat met kinders werk, om 'n manier te kry om kindskap te herontdek, né? So dis 'n verskriklike belangrike ding, so dis 'n uitnodiging vir alle kinders. Een van die mooi dinge van die Christen geloof, en Jesus sê dit in hierdie teks, is as ek en jy nie verander en selfs soos kinders word nie, dan kan ons die koninkryk van God nie ingaan nie. En dit gebeur gereeld, dat wanneer ouere mense met klein kindertjies te doen kry, of met enige kinders, dan wat gebeur is, daar's 'n ontwaking wat binne in hulle plaasvind. Iets word weer wakker binne in hulle. Toe ons dogtertjie Tyla klein was, het ons met so 'n karretjie rondgehardloop in ons buurt, en sy het verskriklik gehou van Adidas. Dan hardloop ons met hierdie trolletjie, dingetjie van ons, en dan hoor ons net, dan maak sy soos Adidas, né? En die Adidas irriteer my net, want hulle maak my 5:30 in die oggend wakker, né? Maar ewe skielik, deur haar oë,
beleef ek ewe skielik weer die buurt van kindskap. En dink dit gou hier aan, en ons skryf bietjie in die boek hieroor, is dat die wonderwerk van die Christen storie, is dat die God van die heelal, homself in die buurt van kindskap belê wanneer hy gebore word. Hy sit homself in 'n posisie waar hy moet leer loop, hy sit homself in 'n posisie waar hy van vooraf moet leer praat, so dis 'n wonderlike manier om daaroor te dink. En dan, as ons begin met hierdie tog dan beteken dit ook dat, so in ons huisgesin met my en Lolly en Tyla en Liam, is ons almal besig om ons kindskap voor God uit te leef. En so hierdie boekie help ons met daai, om dit te doen. Nou, die tweede deel waarna ons dan bietjie praat, is om net te dink oor hoe bring jy prakties jou kind na Jesus. Elkeen van ons het kinders in ons lewens, en 'n eenvoudige vraag om te vra is net, bid ek vir daai kinders? Initieer ek spasies waar daai kinders in my lewe met Jesus te doen kry, jy weet, my eie kindskap, hoe gebeur hierdie? En dan begin ons kyk na spesifieke hindernisse. Jesus sê in die teks hier, verhinder hulle nie. So ek kan nie weet of julle hierdie kan onthou nie, maar toe ek 'n kind was, en toe ons kinders was, ek en Lolly, was daar boekies wat so geskryf was. Dit was seker avontuurboeke, dit het so geklink. 'n Bende hardloop en hulle wil jou vang. As jy by die kraans wil afspring, blaai na bladsy 23. As jy wil staan en fight, blaai na bladsy 44, né? Nou hierdie boek is geskryf aan die begin deur net bietjie te praat oor al die hindernisse wat ons sien wat voor kinders se lewens geplaas word. Want wat ons agterkom is baie van die goed wat ek en Lolly as volwassenes moes afleer, van die toksiese goeters wat ons nie liefgemaak het van Jesus nie, word nou weer herhaal in ons eie kinders se lewens. Goeters soos hierdie, volwassenes wat God gebruik om kinders mee te manipuleer, deur woorde soos hierdie te sê, ai, hierdie sal darm nou Jesus se hart vreeslik seermaak. Nou dis toksies, né? Want wat ek doen is, ek gebruik God, dit is 'n manier om God se naam uitelik te gebruik, sodat ek iemand beweeg op 'n manier, 'n klein kindjie, en daai kindjie ontwikkel verskillende maniere van dink weer. So die hele boek gaan dan oor wat is hierdie hindernisse, en elke hindernis word oorkom deur 'n spesifieke ritme. Kom ek gee julle 'n praktiese voorbeeld hiervan. Party van ons word groot met 'n godsbeeld van 'n God wat kwaad is. En dit is 'n God wat, jy weet, daar's afstand tussen ons die hele tyd. En dan werk ons met 'n ritme wat sê, maar God is liefdevol, en hy ontmoet jou waar jy is. En hoe lyk dit vir 'n kind? En die prentjie wat ons, die ritme prentjie wat ons daar gebruik is 'n klein speeltjie. En so, die hele boek is geskryf rondom spesifieke hindernisse, en deel van dit ook is om jou net bewus te begin maak van hierdie hindernisse in jou lewe, né? So dis die tweede hoofstuk. Dan wat ons dan in werk is om te begin praat oor hoe lyk verandering. Is elkeen van ons skep 'n spesifieke ekosisteem vir ons huisgesinne en families. En daai ekosisteem is of besig om mense en ons kinders na Jesus toe te vat, of dit raak 'n besoedelde area. En hierdie hindernisse is baie keer van daai besoedelinge. Nou ek en Lolly het 'n klein videoetjie saamgebring, wat een van ons gunsteling video's is net oor 'n ekosisteem. So julle kan gou saam met ons kyk, wil julle net waarsku, daar's wolfklanke, so moenie bang wees nie. So kyk gerus gou saam met ons, en dan gaan ons bietjie net met julle net bietjie praat aan die tafels oor wat jou opval in hierdie video. So hier gaan ons. One of the most exciting scientific findings of the past half century has been the discovery of widespread trophic cascades. A trophic cascade is an ecological process which starts at the top of the food chain and tumbles all the way down to the bottom. And the classic example is what happened in the Yellowstone National Park in the United States when wolves were reintroduced in 1995. Now, we all know that wolves kill various species of animals, but perhaps we're slightly less aware
that they give life to many others. Before the wolves turned up, they'd been absent for 70 years, that the numbers of deer, because there was nothing to hunt them, had built up and built up in the Yellowstone Park, and despite efforts by humans to control them, they'd managed to reduce much of the vegetation there to almost nothing. They'd just grazed it away. But as soon as the wolves arrived, even though they were few in number, they started to have their most remarkable effects. First, of course, they killed some of the deer, but that wasn't the major thing. Much more significantly, they radically changed the behavior of the deer. The deer started avoiding certain parts of the park, the places where they could be trapped most easily, particularly the valleys and the gorges. And immediately those places started to regenerate. In some areas, the height of the trees quintupled in just 6 years. Bare valley sides quickly became forests of aspen and willow and cottonwood. And as soon as that happened, the birds started moving in. The number of songbirds and migratory birds started to increase greatly. The number of beavers started to increase because beavers like to eat the trees. And beavers, like wolves, are ecosystem engineers. They create niches for other species. And the dams they built in the rivers provide the habitats for otters and muskrats and ducks and fish and reptiles and amphibians. The wolves killed coyotes, and as a result of that, the number of rabbits and mice began to rise, which meant more hawks, more weasels, more foxes, more badgers. Ravens and bald eagles came down to feed on the carrion that the wolves had left. Bears fed on it too, and their population began to rise as well, partly also because there were more berries growing on the regenerating shrubs. And the bears reinforced the impact of the wolves by killing some of the calves of the deer. But here's where it gets really interesting. The wolves changed the behaviour of the rivers. They began to meander less. There was less erosion, the channels narrowed, more pools formed, more riffle sections, all of which were great for wildlife habitats. The rivers changed in response to the wolves. And the reason was that the regenerating forests stabilised the banks so that they collapsed less often, so that the rivers became more fixed in their course. Similarly, by driving the deer out of some places and the vegetation recovering on the valley sides, there was less soil erosion because the vegetation stabilised that as well. So the wolves, small in number, transformed not just the ecosystem of the Yellowstone National Park, this huge area of land, but also its physical geography. Nou, deel van wat ons glo is dat die familie of die gesin is een van die mees treffendste ekosisteme wat God geskep het. En dat net soos in hierdie video, is daar dinge wat binne in hierdie ekosisteem terug moet kom, sodat daar groei kan kom. Nou, ons gaan julle uitnooi vir 'n klein oefeningkie. So vir party van julle gaan hierdie die moeilikste deel van vanoggend wees. Ek wil hê jy moet net draai na die persoon langs jou, en net as jy dink aan hierdie video, en aan 'n gesin of 'n familie as 'n ekosisteem, dan wat is van jou gedagtes wat net by jou opkom as jy na hierdie video kyk? So ons gaan net so 2 of 3 minute gee. Jy kan net draai, sê miskien hallo vir die persoon, dis my naam, dis 'n goeie deel van die ekosisteem.